Monkey is my friend, I don't eat my friend. Ons gaan Liberië, toe ek en hy hou daar aan die kant achter die kamera, hy is wrachtig 22 jaar by my, hy sê hy like my nou nog nie. Van school af, toe ontmoet ek, sy pa was een vrymesselaar, een bokruier, en ek lei sy pa na die, eerste vat sy pa my amper in, want ek vat ook nog soos. Vat my amper in, toe hoor ek, dis een plek met mans met voorskote. Hai! Klomp mans, sonder vrouwens met voorskote. Au! As jy een van die bakkerijers is, ek wil vir jou sê, ek gaan nie aan nie, dit klink nie lekker nie. Ha? Nee man, jylle is met nonsens door mekaar, maar ok. O, hulle raak kwaad vir sulke goed. Jy moet nie sulke goed sê nie. Maar ja, daai, groep mekaar, druk op die knikkel. Ach man, cowboy en kroek speel, sulke nonsens en gee die land weg en al die goed. Ok, hoor gauw hier so. Sy pa was op die 18e graad, het bekeer om Otto werk, nou nog by ons, met die, oor die poststudente. Maar in elk geval, ek en hy gaan Liberië toe. In een aand, mense, Liberië, hulle vraag wil ons vis eet, of iets anders. Nou die vis, dit lyk soos doilies. Julle ken julle wat doilies brei, wat op die melk gesit het. Daar sit die brommers op hy vis, jy sien die visie. As jy nader kom, dan stuig hy gelijk so op, soos een lappie, dan gaat sit hulle weer. Nou vraag die man, do you want to eat fish? Oh, ek dink, oh, kan miskien sonder brommers wees. Ek sê, oh, wat? Hy sê, oh, monkey. Ek dink toe aan die blauwe apies daar by ons by die oranje rivier, met die knoffelbottertje sal sy blaikie lekker afgaan. Ek sê, monkey, monkey. Maar ek sien die man kyk my, weet, verkeerde besluit. Die aand, nou, toe hulle die monkey gaan koop, is die soos ons monkey, sê, dit lyk soos op Bobby Jan, maar, twee halves, plat, drooggemaak met die vel, lyk of hulle tussen twee matraste, so, en die vel en die haare is bloedrooi, rooier is ek. Ek kyk so, ek sê, as ek nou in evolutie gegloed, so ek gedink het, is my neefie, wat ons nou gaan eet, maar in die snert kan die mens nie geloen, die wrachtige, ou wat geloen, boem, hier is een hoender, daar is een bok, ach nee, nee, jy moet dan oosel wees, nee, kom, ons gaan dit van die onderwerp af, daar is een woord, onnoozelgeid, ek wil niemand beledig, maar wrachtig, as jy met sikkel nonsens staan, maar hoor gauw, en, die apie, of die aap, hier maak hulle hem skoon, sit hulle hem in die pot, ons gaan preek, ek preek extra lang, soos ek vanoggend ook wil doen, want kyk, hulle sê, omdat pa nou net 4 weke oor het, kyk of pa kan tot 4 uur trek, so, weet nou nie, julle wil geëet het vanmiddag, so nou gaan ons preek, nee, prijs die Heere, nee, ek het laag gesien, die mense het vir ons lekker kos, ons het wel gisteraan niks gekry nie, ons kom gisteraan, spreek hier buiten, by wat, Swallow, hierdie Chakol mense, hierdie, wat, is hulle name, hy, het ook so rooi kop, sien en kind, maar in elk geval, hulle, die mense eet hotdogs, pannekoek, alles, kan jy koop daar, nie een krieselkie, kry ons hier, ons het gisteraan, met so'n emmerkie droopap, wat die eet ons, nee, snakse mense, nee, ons het lekker geëet gisteraan, baie dankie, maar hoor gauw hier, en ek preek hy aand extra lang, want ons gaan nou aap eet, is ongelukkig onder die belt story, julle moet net julle kinders tydelik verduidelik by die huis, en ons kom daar, hier is die aap, ou vriend van ons, wat nou al in die hemel is, ou Kobie, hy sê, monkey is my friend, I don't eat my friend. Ek sê, ons sal eet. Struis, wat rechtig, hy houd Ika. Hy, ek wil het hier herken nie, ga die eerste keer wees in 22 jaar voor hom. Maar hy is een bykie slimmer as ek. Klein bykie. Maar hy redeneer onnozel. Dat ek dit net sê. Maar hoor nou, nou, moet nie waar nie, hy sal nie smile, is een verskrikkelijke ongeskikte mens. Moet nie waar nie, maar hoor gauw jy so. Kijk, hy wil nie spotlight op my nie, hy ook gaan nie voor die camera nie, maar hy doen groot werk vir ons bediening, maar hoor nou,
vat hy net rys wat in die aap gekook is. Hy eet net rys, ek sê struis. Regtig? Jy is mos dan 'n slim mens, het jy biologie op skool gehad? Ken jy van osmose? In amper sê ek definisie, wat? Dis ou, oh, ek het nou al vergeet. Maar die daar's meer aap in die rys as aap in die aap, want rys absorbeer hom. Maar hy eet dit nou want hy eet die aapie. OK. Ek wonder wat sal julle doen wat so godsdienstig is oor al julle eetery. Ek maak niemand kwaad nie. Eet by jou huis net soos jy wil. Maar as jy in die sendingveld is, eet wat jou voorgesit word. Dis wat die Bybel sê. Dis wat die Bybel sê. En as jy nie 'n evangelie vir hulle kan verkondig wat jy nastreef nie, as dit nie die evangelie wat jy mee besig is nie. Daai ou onder die boom. Sy vark choppie kry, sy so bly. En hy smile en sê, dankie Jesus. Pas op vir ons eie godsdienstige moves. Maar ek wou, eet net wat jy wil. Niks, niks, niks. Wow! Nou gaan die Facebook daar klop. Na die tyd is hierdie ding uit sy. Hulle vra vir my as ek net iets kook in 'n pot. Is daar bacon in? Jy kry party mense. Hy sit in sy huis net om moeilikheid te soek. Dan sê ek, ja. Klomp! Klomp! Wat het dit met jou te doen? Jy het hulle nie gekoop nie. Lees jou Bybel, man. Maar in elk geval. Nou kry ek die rugstringetjie van die aap. In so lang murgang uit. My oupa het my altyd geleer met die lepel. Ek kap jy mis die murg so uit. Onthou julle? Hy is lekker. Nou sê ek vir hulle, kyk daar, murgie, murgie. Vir die aanhou. En ek hap by murg. Toe ga hou, murg hap, toe weet ek, murg, het die kraakbeen nie. Dis hy onder die beltstory. Toe weet ek, as hierdie aapie gelewe het, sal hy nooit weer kon piepie nie. Toe eet ek die aapie se voeltjie op. Nou hoor gou mooi. Sulke goed gebeur. Maar die evangelie is vol avontuur. Hoekom vertel ek sulke goed vir julle? Wat sal julle sê, as dit nou 'n kerkdiens? Hoor gou hier. Lewe net 'n slag. Lewe net 'n slag. En lewe sonder sonde. Weet jy, party dink lewe is om met 'n glas bier te staan. Ek suip niks. Of om te rook, of te hoer, of te pont te kyk. Strooi, man. Strooi. Dien die Here net lekker. Ek werk met elke dag op ons plaas is daar ongeveer plus minus 40 drug addicts. Wat die Here vrymaak. Daar bel hulle my. En ek is lief vir sielkundiges, want hulle het lekker geleer en hard geleer. Maar van hulle dien nie die Here nie. Daar bel my Rooies, jy weet wat sê wetenskap. Hierdie pasiënt van my wat na jou toe is, is op heroïne, hy mag nooit weer op hou rookie, want dan kan hy dadelik sterf. Hy mag nooit weer op hom met 'n down gebruikie, hy kan dadelik sterf. Almal het nog vrygekom. Hulle rookie en hulle gebruikie die ander goed, hulle dien die Here. Waar kom ons altyd aan die nonsens? En dis nie die Here, dis die ekkie.